Hemelse Vader, drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees. Ons kom vandag as 'n gemeente by mekaar met vir een rede en Here, dis om U te eer en ander lof aan U te bring. Ons is nie hier vir onsself nie, ons is nie hier vir ons eie dinge nie, ons is net hier om seëning aan U te gee. Ons sê vir U dankie vir die Heilige Gees wat saam met ons is in die kerk vandag. Ons bid vir Here dat elke broer en suster wat vandag hier so is, geseën sal word deur die woord sal opneem, die woord sal verstaan, en dat hulle weet, Here, daar is net een manier om te lewe, en dis volgens U woord. U woord self sê, die pad na die hemel is nou, en dat die verderf is breed. Daarom bid ek, Here, dat die Heilige Gees in elkeen van ons sal wees, en ons sal lei, dat ons op U pad sal bly. Laat ons oë en gedagtes sal oopgaan, dat ons U voetspore altyd sal uitken, en altyd in U voetspore sal loop, en dat in ons gedagtes sal werk, en ons sal opbou in ons geloof, en ons sal versterk, dat ons weet, daar is net een koning en dit is U. Wanneer jy was daar in Paasdae beweeg, weet ons wat is sterk en wonderlike dinge vir ons gedoen het weer, en ons sê, vir U baie dankie dat jy die kruis gesterk het, dat vir ons die geleentheid gegee het, om eendag aan U voete te kan sit in U koninkryk, en U lof en eer te kan besing elke dag. Wanneer ek bid vir die siekes, U weet, U ken elkeen se omstandighede. Ek bid weer dat jy uit sal, soos ek uitreik, dat jy sal aanraak hier, dat jy sal gesond word, en dat hulle sal terugkom en sê, Here het my aangeraak en Here het my gesond. Ons bid en sê vir U dankie daarvoor. Weer dan vir die diens en die voorsang, dis alles vir U. Seën elkeen wat hier so spreek, seën elkeen wat sing, alles is net ter ere van U. Ons bid nie wat ons dit verdien nie, maar enkel uit die groot en heilige genade. In Jesus naam, amen. Die
Nietige mense, swak. Here mense wat hulp nodig het. Maar vanmôre steek ons hand op hemelwaarts en sê Here, ons bring hulde. Ons bring eer. Ons bring dank aan U, Here. Vir elke dag wat U ons deurdra. Vir elke dag se genade. Vir elke dag se beskerming, vir elke dag se voorsiening. Bovenal Here, elke dag se liefde. Dat U milde vir ons uitstort. Ek dank U daarvoor vanmôre. Seën ons ook in ons oordenking van die woord vra vanmôre in Christus naam. Here, ek eer U daarvoor. Dat ons hier voorreg het, Here, om ook U woord te kan lees, daaroor te kan praat, is 'n voorreg. Dank U daarvoor. Maak ons harte ontvanklik, vra ek in Christus naam. Amen. Baie dankie vir die sitplek, neem broeder en suster. Loof sy naam. Die Bybel sê net kan jy dit oopmaak by Kolossense 1. Ek wil vir jy daar een vers lees. Kolossense 1. Ek wil vanmôre met jy praat oor die gedagte, weet jy waarom? Weet jy waarom? Kevin Miljoen sing 'n liedjie, weet jy waarom? En dan gaan sy woorde, weet jy waarom min ek Jesus? Weet jy waarom is hy dierbaar vir my? Omdat hy in die kruis vir my ly. Vra sy weer, weet jy waarom min ek Jesus? Waarom is hy dierbaar vir my? Dan sê sy, omdat hy my uit al my beproewinge uitlei. Kolossense 1 vers 16 sê, want in hom is alle dinge geskape, wat in die hemele en op die aarde is, dit wat sienlik en onsienlik is, trone sowel as heerskappye en owerhede en magte, alle dinge is deur hom en tot hom geskape. Ander vertaling sal byvoorbeeld vir jou sê dat alle dinge is vir hom geskape. My broer en my suster, hierdie week donderdag sit ek by 'n begrafnis pastoor wat oorlede is. En ek gaan sit redelik agter in die kerk. En as er nou een ding is waarvan ek hou, is dit om mense te sit en dop te hou, te observeer. As jy almal wil winkel toe gaan, dan sal ek 'n koffiewinkel kry waar ek kan sit en dan kyk ek na almal wat daar verbyloop. Wat hulle maak en al sulke goeders. Mense kan snaakse goed dink hoor. Ek het al gesien 'n ou krap sy oor, dan loop hy amper hier teen die venster vas. Hy verloor rigting. En so het ek al gesien dat 'n vrou kom, sy het 'n kindjie in die arm en as die man so 5 tree voor haar uit, dan stap hy. En dan wonder ek oor die goed. Hoekom loop hy nou voor haar uit? Is die twee nou kwaad? Het hulle stry gehad? En sulke goed. Maar ek besef dat ons as mense is uniek in ons wese, maar ek besef ook dat in ons uniekheid, in ons verskille, in ons diversiteit,
is daar 'n gemeenskaplike rede wat ons nie buite rekening mag laat nie. Waarom lewe ek? Ek kyk na my skoolvriende, mense wat jare gelede saam op die skool was, en dan kyk ek na hulle lewens, en ek evalueer dit so 'n bietjie, en ek sien, eers party van hulle het uitstekend gedoen, en ander het dit nie so goed gedoen nie. Jou wat ons hoofseun was, gaan nou een of ander plek gaan hy nou stap. Ek dink is dit 1165 km of iets wat hulle gaan stap. Nou praat ek in Elna vanmôre daaroor, sy sê, dit sal wonderlik is om te stap. Ek sê, my vrou, hoeveel dinge gaan jy sien, wanneer jy daai route stap van 1100 km. Ek klim in my kar, dan ry ek en ek gaan in daai selfde tyd baie meer dinge sien. Ons verskil mos. Dis mos nou hoekom dit is. Hy het 'n rede waarom hy dit doen. Ek het geen rede om dit te doen nie. Navorsing het in die lig gekom dat slegs 10% van die sowat 7 biljoen mense wat op hierdie aarde woon, vir jou 'n antwoord kan gee op die vraag, waarom lewe jy? As ek vanmôre vir jou die vraag sou vra, waarom lewe jy? Wat is die rede, wat is die betekenis, wat is die doel van jou menswees? Kan jy op hierdie oomblik dink aan iets? Ek wil nie daaroor te veel sê nie, ek het gister ding van broer Freddy gekry, ek het hom met Elna gedeel, en toe luister sy nou gisterand na dit, hierdie ou sê, hy het 'n wonderlike vrou getrou, maar nadat hulle getrou het sy verander. Sy het begin vra soos, waaraan dink jy? Dis 'n man, ek hoef jou niets te dink nie, vrouens dink altyd aan iets. Dis hoe dit is. Ek het dit nogal geniet. Maar in elk geval, en dit is hoe dit is, ons dink nie altyd oor dit wat saak maak, en wat is my doel, wat is my betekenis? En dan kan ons gaan kyk vanuit 'n menslike perspektief, waarom lewe ek, wat is my doel? Maar ons moet ook besef dat ons is kinders van God. Ons is duur gekoop deur die bloed van Jesus. Ons is geskaap, ons is geformeer. Geen mens is sonder doel en rede geskaap. Jy mag dalk lewe, jy mag dalk deur die lewe gaan soos een wat nie rede het nie, wat nie betekenis het nie, en jy mag dalk nie verstaan hoekom is daar vir jou nie 'n duidelike betekenis in jou lewe nie. Dan moet ek vir jou sê, daar's 'n paar vrae wat jy kan vra wat jy daarby kan bring. Maar God maak niks sonder doel en sonder rede nie. God het 'n plan en God het 'n rede met elke mens wat gebore word. Kom ons daarby uit, nie noodwendig nie. Want ons stap nie altyd die pad wat ons moet stap nie. Maar van hierdie 10% is daar slegs 5% mense wat werklik waar daarna strewe om betekenis en doel in hulle lewe, dit wat hulle ervaar, is hulle doel en betekenis uit te leef. So wat 350 miljoen mense strewe daarna. Kan vanmôre die vraag vra, is jy een van die 350? Is ek een van daardie 350? En terwyl ek by die begrafnis sit, en ek hierdie mense so sit en kyk, en hulle praat oor hierdie pastoor wat oorlede is, wat hy als gedoen het, en hoe hy dit gedoen het, en hoe hy sy roeping uitgeleef het, en al daardie dinge. Worstel ek weer met hierdie selfde vraag. Het hy werklik by alles gekom wat hy moes gedoen het, of wou gedoen het? Of was daar struikelblokke op sy pad, of was daar, so gaan ek daaroor. En ons sing die eerste liedjie en so 3-4 rye voor my sit 'n man. Ek het sommer gesê, dis 'n straatseun, en ek bedoel dit nie lelik nie. Jy kan sien, hierdie ou is regtig, hy het groot behoefte. Jy kan dit sien aan sy klere, jy kan dit sien aan sy liggaamshouding, jy kan dit sien aan alles van hom. Lyk nie of hy iemand is wat 'n plek het waar hy bly nie. Dit lyk nie vir my iemand wat regtig, hy pas nie in nie as jy hom so op voorkoms kyk. Maar toe ons daardie lied sing, dis hy die enigste een wat begin hande klap. En die liedjie se naam was Die Herder, The Shepherd.
En hy het daai hele lied in hande geklap, en daai hele lied het hy stoksel alleen hande geklap hier op hierdie begrafnis. Vraag wat ek het is, wat weet hierdie man? Ek nie weet nie. Wat weet hy van hierdie oorledene, wat ons ander nie weet nie? En toe die preek kom, en die boodskap kom, toe vertel die prediker van die dag, van hierdie pastoor het eendag, hy het baie gedoen om onder mense, wat nie heenkome gehad het, mense wat op straat geslaap het, mense wat behoeftig was. En hy vertel van, dat daar is eendag 'n man gekom, 'n boemelaar, man wat op straat regtig gebeur het en geslaap het. En hierdie man kom met 'n mooi storie van hoekom moet hy Kaap toe gaan. Hy het 'n rede hoekom hy moet Kaap toe gaan en nou het hy geld nodig om daar te kom. En die pastoor sê vir maar ek gaan jou nie geld gee nie, ek gaan jou op 'n bus sit dat jy kan Kaap toe gaan. En hy sê maar ek wil nie op 'n bus gesit wees nie, gee my die geld, ek sal self op die Kaap kom. Hy sê ek gaan jou op 'n bus sit en hy het hom in die kar en hy vat hom daar na die plek toe waar die Greyhounds en hierdie busse vertrek en hy koop hom 'n drink, 'n buskaartjie en hy sit hom op die bus. En daar staan hy en hy wag tot die bus vertrek en hierdie ou kyk hom so deur die venster en hy waai van. Ek het so ietsie daaroor geskryf is op my Facebook. Maar in elk geval, hier gaan hierdie ou Kaap toe. Hy het gekom met 'n leuen. En hierdie pastoor het 'n rede gehad waarom hy op die bus gesit het Kaap toe, want die leuen wat hy hom vertel het hy so geopenbaar ten eerste, maar hy het hierdie ou 'n les geleer. Waarom moes hy Kaap toe gaan? Om 'n les te leer dat 'n leuen vat jou ver, maar vat jou ver op die pad waar jy nie wil wees nie. 'n Leuen vat jou plekke toe waar jy nie wil wees nie. Hy plaas jou in situasies waar jy nie wil wees nie. Daar was 'n rede in hierdie ou se vertrek Kaap toe. Ek dink nie hy het gesit en dink oor die rede en die doel hoekom hy op die bus gesit is. Dat ons mekaar in die oog het vanmôre en eerlik sê, daar's baie waaroms in ons lewens. Baie redes vir dinge en ons het nie altyd al die antwoorde op die waaroms nie. Ons het nie antwoorde op al die hoekoms nie. En die meeste daarvan het ons nie. En as ek 'n vraag sou vra oor watter omstandighede, dan sal baie van ons nie kan antwoord gee op daai vraag, weet jy waarom nie? Na verlede Sondag se diens het iemand vir my gevra, waarom het ek op Riversdal skool gegaan terwyl my ouers in die strand gebly het? Ek het 'n antwoord gegee het. Maar mense wil weet, hoekom? Waarom? Ons het nie antwoord daarvoor nie. Partykeer is dit maklik om 'n antwoord op die vraag, weet jy waarom te gee? En soms is dit nie maklik nie. Dit is so dat ons nie antwoord gaan kry op die meeste van daai vrae nie. Want wanneer jy by die kern kom, wanneer jy by die basis kom, wanneer jy kom by dit wat werklik belangrik is, dan is daar 'n voor die hand liggende, 'n duidelike antwoord daarop. U en ek as Christene behoort te weet. Die punt is, ons weet waarom ons lewe. Ons behoort te weet, en het is maklik dat ons dit weet, en wanneer ons weet waarom, dan is dit maklik om by die volgende stap te kom, die hoe. Want as jy weet waarom, dan is dit maklik om by hoe uit te kom. Dit kan jy onthou. As jy weet waarom jy lewe, is dit maklik om uit te kom by die punt hoe jy moet lewe. Jesus het geweet waarom hy na hierdie aarde toe kom in die gestalte van 'n mens, en daarom het hy die hoe daarvan uitgevoer. Daar's 'n filosoof, en ek is baie lief vir die filosofie, Friedrich Nietzsche. Hy's nie 'n Christen nie, vir ingeval nie gewonder het. Maar hy sê iets, he who has a why can bear almost any hell. Hy wat 'n hoekom het, kan meeste van daardie hoek verdra. Ek het nou net gesê van die Here Jesus, en as ons na sy lewe kyk, dan besef ons dat die waarheid van wat hierdie filosoof gesê het, lê in die voorbeeld van Jesus se lewe. Jesus het geweet waarom kom hy. Hy het gekom om te sterwe vir jou. Hy het geweet hy gaan sleg behandel word. Hy het geweet hy gaan verneder word. Hy het geweet hy gaan vals beskuldig word. Hy het geweet hy gaan onregverdig verhoor word. Hy het geweet sy klere gaan verdeel word. Hy het geweet hy gaan geslaan word en hy gaan gespuug word en gespot word. Hy het geweet hy gaan in 'n
gekruisig as 'n vloekhaam, nie goed genoeg vir die aarde of vir die hemel nie. Hy het geweet dit gaan gebeur. Hy het geweet waarom hy gekruisig moet word. Sy waarom was om vir jou en vir my te sterf, sodat ons nie daai skuld moet betaal vir ons sonde nie. Sodat ons vergifnis en vryspraak kon kry daarvan. Sy waarom was dat hy sy bloed gegee het, dat ons daardeur gereinig kan word. Sy waarom was dat hy vir ons vergifnis van die sonde en die loon vir die sonde wat op ons neerkom kon kry. En die loon van die sonde is die dood, dat hy vir ons ewige lewe kon kry. Hy het die prys betaal daarvoor. Hy het vir ons, sy waarom was dat u en ek versoen word met die Vader. Deur Adam, die eerste mens se sonde, het daar skeiding tussen God en mens gekom. En nou kom God en hy gee sy seun om te sterf, die tweede Adam, sodat daar versoening tussen mens en God kon kom. Dit was die rede, dit was die ware. Die waarom. En die hoe was, hy moes hierdie beleiding en hierdie mishandeling moes hy deurgaan. Hy moes die weg van Golgotha stap. Hy moes die lydingsweg stap. Hy moes onregverdig verhoor word en geslaan word en al daardie dinge deurgaan. Hy moes dit verdra. En hy het dit verdra, want hy het geweet dit is die hoe op sy waarom. Hebreërs 12 vers 2 leer vir ons dat Jesus het die kruis verdra, want hy het geweet wat 'n vreugde het gewag as hy dit doen. Die vreugde van jou en my redding, die vreugde van ons vergifnis, die vreugde van ons reiniging, die vreugde van ewige lewe vir jou en vir my, die vreugde van versoening met die Vader. Daar was 'n ander man, 'n Joodse psigiater, Viktor Frankl. Ek weet nie wie van die weet van Viktor Frankl nie. Viktor Frankl is gesterwe op 92 na hy 'n kosbare lewe gelei het. Viktor Frankl het in 'n nazi-konsentrasiekamp beland tydens die Tweede Wêreldoorlog. En terwyl hy daar is besig om sekere goeders te doen, en hy ook die vraag gehad het, waarom is ek hier? Het hy na mense gekyk en hy het 'n studie van mense gedoen, en hy het gesien dat wanneer daar mense 'n waarom in hulle lewe is, wanneer hulle hierdie moeilike omstandighede is, het hulle 'n weg gevind om daardeur te kom. Die hoe van hulle was hoop dat ek my geliefdes weer gaan sien, hoop dat ek hier gaan uitkom, hoop dat ek gaan bly lewe ensovoorts. Mense wat 'n waarom gehad het hoop gehad. In omstandighede waar hulle nie self iets kon doen nie, het hulle hoop gehad. Ten spyte van die onmenslike mishandeling wat hulle deurstaan het. En nadat Viktor Frankl vrygelaat was uit hierdie konsentrasiekamp, skryf hy binne 9 dae 'n boek. Sy baie bekende boek, Waarom lewe ek? Ek was op hoërskool toe ek hierdie boek in die hande gekry het en ek het hom verslind. En hierdie boek het 'n hele klompie dinge in my lewe, in my gedagte wakker gemaak. Dit het my laat besef, dit is baie belangriker om te besef wat is die waarom in jou lewe as in 'n hoër dimensie as net bloot om te weet waarom lewe ek terwille van 'n menslike bestaan. Ek het geleer. Daar's meer as net dit wat die oog sien. En weet ek dit wat ek geleer het uit daai boek uit, het ek in Josef se lewe gesien. Ek het gesien in Paulus se lewe. Daar dieselfde Paulus wat sê, vir my is die sterwe wins. Daar dieselfde Paulus wat vir my gesê het, om te lewe is vir Christus. Dan lees jy 'n bietjie Genesis 45, dan lees jy so van die 5de tot die 20ste vers, dan lees jy van 'n man wat geweet het. Hy het nie dadelik geweet nie, maar hy het dit uitgevind. Praat van Josef. Josef het geweet waarom dinge met hom gebeur het. Hy het nie sy broers kwaadlik geneem. Hy kon hulle sekerlik kwaadlik neem. Maar dit was so dat God hom kon gebruik vir 'n goddelike plan, vir iets groter as wat ons in hierdie wêreld erken en sien. Hy het geweet, hy het 'n rol gespeel in God se goddelike plan. En leer vandag, as jy dit gaan lees, sal jy weet, jy leef nie net vir jouself nie, jy leef ook vir ander. Jy leef ook omdat God met jou 'n plan het, met jou 'n doel het. Josef word aan sy broers gestuur. Wat maak sy broers? Hulle gooi hom in 'n put. Ek het baie gewonder hoekom het hom in 'n put gegooi. Ek dink die eerste ding was, nou kan hy nie weghardloop nie. Daar sit hy in die put, en hier kom 'n klomp ouens, reisigers, handelsreisigers. Hulle verkoop op Josef aan hulle. En dan beland hy by Potifar se huis, en daar gaan hom nou Josef 'n bietjie beter, en wat maak nou?
Nee, nou kom Potifar se vrou en sy kom met snaaksigheid en Potifar en Josef vlug. Hierman hardloop weg. Hy was dapper, maar hy was nie onnoosel nie. Hy hardloop weg. En toe hy weghardloop, toe gaan hierdie vrou en sy beskuldig hom vals. En die arme Josef word onskuldig in 'n gevangenis gegooi. En wat gebeur daar met Josef? Hy ontmoet twee mense. Een was 'n bakker en een was 'n skinker. Die een word doodgemaak. Die ander een vergeet vir 'n lang tyd van Josef. En daar sit hy in die gevangenis. En dan word Josef se naam genoem voor die farao. Hulle gaan haal hom uit die gevangenis uit. En dan leer Genesis ons van Josef het geweet dat die Here hom vooruit gestuur het. Want daar gaan 'n hongersnood in die land kom. Josef sê, dis nie julle nie, julle mag gedink julle doen dit, maar julle was daar want daar was 'n groter plan. God het my in 'n put en in 'n tronk laat beland en in Potifar se huis beland, sodat ek uiteindelik in die farao se huis kan kom. Daar kon ek vir farao raad gee, daar kon ek help dat Egipte kos het en daar kon ek 'n volk onderhou wat hy gedoen het met Jakob en sy nageslag. God het my vooruit gestuur. God het Josef op 'n plek geplaas om sy familie in 'n droogte en 'n swaar tyd te help en vir hulle te sorg. En die hele volk trek daar na Egipte land waar hulle leef daar. 400 jaar later is hulle ongelukkig geraak, vertrek hulle weer. Maar Jesus, die Here ons God het Josef daar in 'n plek geplaas met 'n doel en 'n rede. Josef sê, ek weet waarom ek hier was. En al wat hy moes doen is, hy moes sorg dat daar kos is, hy moes sorg dat die familie naby is, hy moes sorg dat daar die dinge wat die Here in plan gehad het, moet realiseer, moet gebeur. My broer en my suster, God plaas jou nie op 'n plek sonder 'n doel en 'n rede nie. Dis die waarom wat in Josef se lewe gegeld het. In vers 20 sê Josef, sy waarom was om 'n volk in die lewe te hou. Hy lyk dalk soos 'n Egiptenaar, hy dalk soos hulle geklink en sy kinders volksvreemde name gehad. Maar die volk van die Here aan die lewe gehou, want God het hom op 'n plek geplaas. Dit was die waarom in sy lewe. Die Here kon hom sommer net gesê, nee, maar gaan sommer hierdeur, maklike kort pad, dan beland jy daar. Nee, hy het 'n paar lesse geleer op sy pad soontoe. Dit was nie 'n maklike pad, dit was 'n moeilike pad, maar hy het getrou gebly aan die Here. Ek vra vanmôre vir julle vraag, my broer en my suster, weet jy waarom lewe jy? Kom ek sê vir jou wat sê Jesaja 43 vers 7. Dit gee vir ons die een rede hoekom jy en ek lewe. Hy sê dis om God te eer. Om God te eer. Jou lewe, my lewe, moet die Here ons God eer. Die wyse waarop ons dinge in ons lewe hanteer, die dinge waarop ons steeds moet hanteer, soos wat met Josef die geval was, moet tot eer van ons geloof in God strek. Dit moet strek en verduidelik vir mense, wie wat, hierdie man, hierdie vrou het God waarlik lief. Kyk net hoe handhaaf hulle self. Ons eer die Here daarvoor. Die teks sê, ek het hulle geskape tot my eer. Ek het hulle gevorm in die moedersklomp volgens Psalm 139, sodat hulle my kan eer. Was my so lekker dat ons vanmôre sing oor God se eer. Efesiërs 2 vers 10 sê, ons is sy maaksels. Ons is sy skepsels. Hy het ons geskape in Christus Jesus. Hoekom het hy ons geskaap in Christus Jesus? Hy sê tot goeie werk. Wat God vooraf berei het, sodat ons daarin kan wandel. Wat sê hy? Kom ek stel dit baie eenvoudig. Hy sê ons moet in goeie werke wandel, want God het bepaal dat dit so moet wees. Josef het in goeie werke gewandel, hy het die regte dinge gedoen, hy het goeie dinge gedoen, want God het vooraf bepaal dat dit so moet wees. Josef het dit nie geweet nie. En ek weet dit nie, Paulus het dit nie geweet nie. Maar daar was 'n plan, daar was 'n doel. God laat niks gebeur sonder 'n doel en 'n rede nie. Ons is sy maaksels, geskape in Christus Jesus tot goeie werke. My broer en my suster, as jy gaan sit vandag en jy kyk na jou lewe en dan kan jy jouself die vraag afvra: hoe eer ek die Here met my lewe? Hoe eer ek die Here met my mond? Hoe eer ek die Here? Kan mense na my lewe kyk en sê, waarlik, daar is 'n man, daar is 'n vrou, en ek bedoel die woord respek, in 'n ander woord, 'n alternatief vir eer. Kan hulle na ons lewe kyk en sê, hierdie man en hierdie vrou respekteer die Here waarlik, hulle eer die Here, hulle vrees die Here, nie van bangheid nie, maar uit respek uit.
Kan ons lewe kyk en sê, waarlik, ek sien die goeie werke in sy lewe. Kan hulle na my en jou lewe kyk en sê, waarlik, ons sien die goeie werke, dit wat God voorberei het, dit wat God wil hê moet gebeur deur hulle lewens, in hulle lewens. Navorsing sê slegs 350 miljoen mense uit 7 biljoen is ons deel van daai 350 miljoen. Jou lewe en my lewe is deel van 'n groter verhaal. Is deel van iets groter wat ons nie altyd die prentjie van sien en verstaan nie. Dit is soos Josef se lewe deel van God se plan. Jy kan soek na daardie rede, maar moenie vergeet dat die eerste rede hoekom jy geskaap is om God lief te hê, om God te eer. En die derde, om jou naaste lief te hê. En die vierde, om sy wil te doen. Ons skrifgedeelte vanoggend stel dit duidelik, ons is vir hom geskape. Nie net deur hom nie, ons is sy beelddraers, ons is sy verteenwoordigers, ons is sy medewerkers, ons is sy ligdraers. Ons is daardie mense wat op hierdie aarde op 'n bepaalde plek geplaas het, sodat ons vir mense kan wys hoe eer jy God, hoe lief het jy God, hoe moet jy jou naaste lief hê en hoe moet jy ook goeie werke verrig. Gaan goeie werke jou hemel toe vat? Nee, sekerlik nie. Maar ons sien, goeie werke moet wees 'n uitvloeisel uit jou liefde vir God en vir jou medemens. Dis waar die verskil kom. Hy sê alles wat jy doen, nie party goed nie, alles wat jy doen, doen jy asof vir die Here. Alles wat jy doen, moeilik die ene. Kom Matteus 5 vers 16. Hy sê, laat julle lig so skyn, dat hulle julle goeie werke kan sien. Ja broer, jy moet mooi verstaan. Hulle wil die linkerhand moet nie weet wat die regterhand doen nie. Mense moet nie weet wat die goed wat ek doen nie. Die woord van die Here sê iets anders. Die woord van die Here sê dat jou goeie werke so wees dat mense dit sien. Hoekom? Sodat God daarin eer kan kry. Sodat God daarin verheerlik kan word. Dat mense kan sien, waarlik, hy's 'n man swak en nietig soos ek, maar hy doen iets goed. Enige van ons kan iets goed doen. Die vraag is net, wil ek dit doen? Ons kan. Ons moet. Laat julle lig so skyn dat mense julle goeie werke kan sien, sodat julle Vader wat in die hemel is verheerlik kan word. Dit was ook 'n plek waar dit groot was. Dit was veronderstel om 'n visie te wees. En ek praat met iemand anders wat my voorgegaan het oor hierdie selfde visie. Ek sê, wat dink jy van hierdie visie? Ek het hom kom kry. Hy sê, ek het hom ook kom kry. Hy sê, ek het gebid daaroor en ek besef, dis wat die Here wil hê ons moet doen. Ek sê, ek het ook daardie wete, dis wat die Here wil hê ek moet doen. My broer en my suster, maak nie saak waar jy is, dis wat die Here wil hê en ek moet doen. Ons goeie werke. Dit is ligdraers, geroep tot goeie werke, sodat die Vader daardeur verheerlik kan word. Kom, Psalm 139, jy kan hom gelees daarvan in die 13 tot die 16 vers, en maak dit duidelik, dat God het vir jou en vir my geskape met 'n rede en met 'n doel. God het vir jou geskape met 'n doel. En ek wil afsluit daaroor, ek dink wat ek moet sê, het ek gesê, ons moet God lief hê, dis ons eerste doel as mens, om God op respekvolle wyse lief te hê, met jou hele hart, met jou hele siel, met jou hele verstand, en met al jou krag. Om God te eer, deur ons lewens, deur ons dade, deur ons woorde, deur ons optrede. Jy weet, ek nou daar by die begrafenis sit donderdag en ek kyk en ek dink aan daardie man wat begrawe is, besef ek een ding, as ek na hom kan kyk, dan sal ek vir jou waarlik sê, hier was 'n man wat die Here waarlik lief gehad het. Ek weet nie wat hy daar in sy lewe gedoen nie, maar wanneer jy met hom te doen gekry het, kon jy duidelik agterkom, hierdie man het die Here lief. Hy het onreg verdier, en baie ander dinge, maar hy het gebly by dit wat hy glo die Here het gegee, is sy doel, dit is wat hy moet doen. Weet jy, as ek dink aan waarom lewe ek, dan wil ek dit nie net vergeestelik nie, ek dink aan my broer, die man moes laas jaar, wanneer ook al op pensioen gegaan het. Sy lewe lank, was net wel iemand gewees wat geen moeite was te veel, vir iemand wat probleme gehad het in hom. Hy was 'n ek het redelik 'n senior pos gehad, maar hy het paramedics opgelei en al daai goeders gedoen. Sal nooit vergeet nie. Hy bly by my in die rand
op 'n stadium. Hulle wag dat hulle 'n vliegtuig moet kry. Ek weet nie meer of dit Afghanistan toe was of waartoe nie. Daar was 'n aardbewing of 'n ding gewees wat met mense gaan help en hulle wil gaan kyk hoe die lewendes kan lei, die rotse en die goeders uitkry. Nou sê ek vir my broer, jy moet bid dat ons kan gaan. Ek sê hoekom gaan julle nie? Hy sê die regering en wie een of ander storie. Sê hulle altyd een of ander storie. As jy maar bid jy net dat ons kan gaan. Nou praat ek met my ma oor die telefoon. Sy sê bid tog maar net dat hulle nie gaan nie asseblief. Sê jy moet maar besluit. Want dis sy hart gewees. As daar 'n mens is wat hy kon help. Nou sê die staat vir my moet op pensioen gaan. Nou sê hy vir my, ek kan nie dit doen nie, ek het 'n roeping, ek het 'n lewe, ek het iets wat ek moet doen. Ek lewe om dit te doen. Begin hy sy eie maatskappy. Waar hy nou ook opleiding gee en so voort, sodat jonger mense as hy, ons het nog maklik buk, kan gaan lewens red. My broer en my suster, ons kan tot die dag toe wat ons doodgaan, kan ons iets doen. Ek het baie keer dat ek met mense in gesprek getree, dan sê ek verstaan nie hoe werk die wêreld nie. Voor die bediening toe wil gaan, dan vra hulle vir jou, het jy 'n roeping? Ja, ek het 'n roeping. Het jy 'n teksvers? Ja, ek het 'n teksvers. Alraai, jy kan bediening toe gaan. Jy moet net die volgende vereistes voldoen. En wil seker maak God het jou geroep. En dan kom jy op 'n sekere ouderdom, wie wat sê hulle vir jou? Jy is nou oud, jy moet nou klaarmaak. Waar staan dit dat die Here gesê het jy moet van ouderdom klaarmaak? Dit staan nêrens nie. Nie in die woord nie, nêrens nie. Die Here het al vir Abraham 80 jaar oud. Hy sê nou jy genoeg skaap op, pas niks lank genoeg na niks gekyk nie. Kom, jy het 'n wederstrewige volk, 'n moeilike klomp mense wat jy moet gaan haal uit die beloofde land. Josef het vir hulle gesorg vir Abraham en nou is dit jou beurt om hulle verder te vat tot dan na die beloofde land. Ons het uit Egipte uitgeraak. Dan na die beloofde land. Hy het moeilik gehad oor Abraham, maar hy het dit gedoen, 80. My broer en my suster, ons moet ons naaste lief hê, en naaste liefde word gekenmerk deur ons goeie werke. Want jy sien, liefde is 'n daad. Liefde is iets wat jy doen. Dis nie net 'n gevoel wat jy voel omdat jy dink jy voel nou iets nie. Baie keer sê mense, het ek vir jong mense gesê, weet jy wat is liefde? Ek sal hierdie definisie gee van liefde. Dis die vonkel in 'n vark se oog as hy na 'n verlepte koolblaar kyk. Nee. Hoor mooi wat ek vir jou sê. Liefde is 'n daad, jy bewys dit. Jy bewys dit. Dis deur wat jy doen wat mense weet, waarlik hierdie persoon of daai persoon gee om. Ek wil 3 vrae vra. En ek sluit my nie daarbey uit nie. Wat doen ek en jy? Elke dag van ons lewens wat ons nader aan die Here bring. Wat doen ek en jy wat eer aan die Here bring elke dag? Wat doen ons dat mense kan sien in ons lewens en dit wat ons doen, waarlik hier's 'n man en 'n vrou van God. Nie net deur wat ons sê, dis maklik om te praat. Tot 'n papegaai kan praat. Wat doen ons? Die tweede vraag is, waaroor is jy passievol? Wat maak jou opgewonde? Wat maak jou opgewonde? En die laaste vraag, wat sal jy graag wil doen? En as jy 'n bietjie daaroor gedink het, dan vra ek die vraag, nou wat keer jy om dit te doen? Ek het baie jong pastore gesien, hy wil graag preek, en baie ander ouens wat eers by jong pastore is, hulle wil graag preek, maar hulle soek 'n ander plek se kansel. Ek sal nooit vergeet nie, toe ek jong man was en ons het studeer, en die ouens sê, ek wonder of ek 'n beroep gaan kry, sê ek, man, as niemand my beroep nie, maak ek die saak nie, dan gaan bou ek 'n kerk, en ek gaan plant 'n kerk, en ek werk vir die Here. En dit was so gewees. Met niks. Ek het nie geweet hoe meng jy sement nie, ek weet dit vandag nog nie. Maar die feit is, ons het 'n kerk gebou. En ek het geweet, daar's 'n waarom in my lewe. En die hoe het gekom, soos wat ek na my waarom gestreef het. My broer en my suster, jy leef vanmôre omdat God 'n plan het met jou lewe. Omdat God 'n doel het met jou lewe. Ek wil afsluit met hierdie woorde, ek ry verby 'n fabriek. Ek weet nie wie is die eienaar van die fabriek nie, ek ken hulle nie, ek het hulle nie ontmoet nie. Maar as duidelik is of die Here vir my 'n gedagte wakker maak wat sê, daai mense moet jy by uitkom, want hulle gaan 'n moeilike tye gaan die gemeente deurdra. En nie is reg. Maak 'n afspraak by 'n oom en tannie.
Ons kom by die oom en tannie. En ons gesels. Hy sê, julle al by ons kinders uitgekom. Ek sê, oom, ek weet nie wie jou kinders nie. Hy sê, dis hulle, julle naam. Hy sê, dit 'n besigheid, en hy sê, ek die besigheidsnaam, kyk vir Elna. Want sy weet, ek het gesê, Here het op my hart gelê, daai mense van daai plek. Die oom gee my hulle nommer. Gee die nommer vir Elna. En as julle nou nog nie weet nie, Elna doen 90% van alle belwerk. Ek is sleg met daai ding. Elna bel en maak 'n afspraak, en ons kom daar. En ek wil vir julle sê, dit wat hier op my hart gelê het, het gebeur, want hierdie mense het 'n kans gekry, om te besef, wat is die hoe, het geweet is die wat sê waarom. Het geweet waarom die Here hulle seën in sekere opsigte, hulle het net nie geweet hoe nie. Die Here maak dit vir hulle duidelik. En dink ek die Here werk nie sommer maar net die Here te plan. God werk met 'n plan. Ons skiet sommer baie keer so in die wind in. God het 'n plan. God het 'n rigting. God het 'n doel vir elkeen van julle. Al is dit dan nou net om die Here jou God lief te hê, om te eer en jou naaste lief te hê, deur goeie werke te bewys dat jy God en jou naaste lief het, omdat dit alles wat jy doen jy tot eer van die Here, dan is dit ook God so. Broer en suster, jy moet baie mooi daarop let. Ek het nie vanmôre oor 'n sent gepraat nie. Jy sien, daar's veel meer in hierdie lewe as net die materiële. Video beteken dit baie keer vir iemand as jy lyding het, as jy beproewing het, as jy swaar kry het en iemand kom bid vir jou. Of iemand luister na jou. Maak 'n verskil. Dit maak 'n verskil. Sluit af, ek sit by die begrafenis. Praat die pastoor se vrou, ek sê, maar ek het nie geweet nie. Ek het eers uitgevind hy is oorlede toe hy klaar oorlede is. Ek het nie geweet vir die 3 maande of wat hy in die hospitaal was, omdat hy siek was. Anders het ek gebel, anders het ek daar uitgekom. Ek sien daar was ander mense wat ook geweet het. Daar's 'n waarom in hulle lewe. En hulle het ook geweet hoe het hulle dit gedoen. Hulle goeie werk het die verskil gemaak. En dit wil ek vandag vir jou sê, God wil jou gebruik. Maar as jy terugstaan en jy wil nie, moenie verbaas wees of verstom wees as God iemand anders gaan gebruik. Ons moet net beskikbaar wees. En om liefde dit te wys, om te eer, dit uit te dra in ons goeie werke. Sê nie moet loop en spog nie, verstaan my baie nie. Moet dit asseblief nie doen. Maar dit moet die liefde staat wees, wat jy ook al vir die Here doen, waar jy dit ook al. Kom ons bid saam. Vader, daar's baie waaroms in ons lewens, en ons weet nie altyd oor die hoe nie. Maar as daar een waarom is wat belangrik is dit die waarom ons in 'n plek sit, in 'n situasie sit, in ons lewens die waarheid van Jesus Christus, die evangelie van Jesus Christus, gehoor het, selfs aanvaar het. Here, dis om u liefde, u te eer, ons naaste liefde, en ons goeie werk. Nou wat ek vanmôre vra vir Here vir elkeen van ons, help ons daarmee, o Here. Gun ons ook kennis aangaande die waaroms in ons lewens, saam met hierdie waarhede wat ek vanmôre gedeel het, en ook die hoe in ons lewe. Dat ons gaan sit en dink, hoe kan ek 'n verskil maak in iemand anders se lewe? Alles op my ma, alles op my pa, alles op my broer, alles op my suster. Alles het ook wie. Here, help my. Help elkeen. Vra vanmôre in Jesus naam. Amen. Kom ons sit net so voordat ons sing, gaan ek vir Tannie Pot. Sy gaan gou vir ons 'n liedjie sing. Hoekom lag jy dan? Hulle lag want hulle weet ek vertel nou 'n storie, ek praat nie waar nie. We gaan Elna sing. Hier is nou so 'n bietjie verwarring vanmôre, maar
ons tesouriere, ons sekretaresse, loop te veel rond, so ons so 'n bietjie weer mekaar geword, maar ek wil die geleentheid gebruik maak om vir almal baie geluk te sê dat haar verjaarsdag wonderlik wat kom, en maak die Here haar seën, dat sy 'n goeie vrou vir haar man sal wees, soos altyd, Amen. 'n goeie maat sal wees vir haar dogters, en 'n goeie ouma vir haar kind, as ek het voorbeeld. En dan wil ek net vir haar sê, haar geskenk kom bly vir haar eerste donderdag, maar ons het nie al ons donderdag daar agter, so baie geluk met jou verjaarsdag. En ons nooi julle almal namens die susters uit om saam met ons te kom eet in haar verjaarsdag vier. Baie dankie, ek is so 'n paar keer geluk gesê en mense het my gevra wie verjaar sien ek gesê ja. Baie dankie vir julle moeite en julle liefde en baie dankie dat julle so 'n gemeente is wat omgee. Dis wonderlik om deel te wees van die gemeente. Opsie mag die Here haar seën, toe ek sê tannie, she's blessed, she's got me. Here, baie dankie julle. Ja, tannie Pop verjaar ook komende Sondag. En dan is sy nog 'n jaar jonger. So kom ons staan, dan gaan ons lekker saam sing. Daarna gaan ons afsluit met gebed, dan gaan ons gedag aan die saal toe, soos wat die Here wil. Loof die Here, baie dankie vir elkeen wat reggemaak het, wat iets gebring het, wat deel het daarin. Ek waardeer dit regtig. Dis spesiaal. Kom ons bid dit saam. Vader, dankie vir liefde. Dankie vir omgee. Dankie dat ons môre ook daardie liefde en omgee kan sien in die saal. Dankie vir hierdie groep mense. Seën hulle, o Here. Een en elkeen wat ons vanmôre hier is en hulle wat nie vanmôre hier kan wees nie. Vra ek, Here, seën hulle. Dat u genade hand in die hand van voorsiening oor hulle uitgestrek wees. Vra dit in Christus naam. Vandag ons in die vrede, vandag ons in die liefde. Amen. Die Here seën u, gaan ons sy vrede.